Goeie dag burgers van Piet Plettenberg Baai. Ons wil u in kennis stel dat die inentingsprogram voortduur. Alhoewel biblioteke gesluit is weens die vlak 4 uitsluiting, bly ons steeds die gemeenskap van die groter Piet bystaan in vernootskap met die kantoor van openbare deelname. Openbare biblioteke en gemeenskapsale is oop om die gemeenskap te help vanaf maandag tot donderdag. Vanaf die oggend 9:00 tot die middag 4:00. Soos ons almal weet, is die registrasie vanaf 15 Julie oop vir ouderdomsgroepe 35 tot 49. Ek wil ons burgers daaraan herinner om aan te hou om u masker te dra in openbare spasies. Onthou om sosiale afstand te hou. En ten alle tye ontsmet en was u hande gereeld. Ons moet die regulasies volg soos deur die president bepaal. Ek wil vir u sê baie dankie en bly veilig.